Nadat ons omtrek en oppervlakte aan die graad 7 verduidelik het vir kwartaal 2, gaan ons nou oorgaan na die buitenoppervlakte van 3D-vorms. Nou beweeg ons oor na 3D-vorm, maar die leerders moet mooi verstaan wat buitenoppervlakte beteken. Buitenoppervlakte is net die oppervlakte van al die syvlakke van die 3D-vorm. So ons wil nog steeds nie eindelijk 3D-vorm bou of maak nie. Ons wil net weet wat die oppervlakte van sy buitenkant, sy syvlakke sal wees. So wanneer ek hierdie reghoekige prisma wat jy sien op die skerm, wou oopvou om hom met plat 2D te maak, sal sy net soos volg lyk. Hy het hier dan nou 1, 2, 3, 4 reghoeke, en 2 vierkante. En as jy na die skets kyk, is hy tweedimensioneel met al hierdie reghoeke en vierkante saam. So ek wil die oppervlakte van hierdie reghoek bepaal, en ek sal dit maal met 4, omrede hier 4 van dieselfde is, en dan die oppervlakte van hierdie vierkant bepaal, en om maal met 2, omdat die 2 van dieselfde is. Dan sal ons die totale buitenoppervlakte van hierdie reghoekige prisma bereken. Die eenheid vir buitenoppervlakte is nog steeds vierkante, millimeter, centimeter, meter of kilometer. Die rede waarom het vierkant is, is omdat ons nog bezig is met buiten oppervlakte. Al vorm hy op die einde van die dag een driedimensionele figuur, het ons eers een tweedimensionele kante waarmee ons gewerk het. Weer eens moet al die eenhede dieselfde wees. Ons kan nie buitenoppervlakte bepaal as van die eenhede centimeter is en ander is millimeter nie. Ons moet seker maak om al die eenhede dieselfde te maak. Die formule vir die buitenoppervlakte by 'n kubus sal wees, ons wil een van sy syvlakke bepaal, en dit is 'n vierkant wat lengte tot die mag 2 is, maar soos 'n dobbelsteen, as jy aan hom sal dink, het hy 6 van dieselfde syvlakke. So jy sal jou antwoord dan met 6 maal, omdat hy dieselfde syvlakke dan het. Dan by 'n reghoekige prisma, die formule sê 2 hakkie, lengte maal breedte, plus breedte maal hoogte, plus lengte maal hoogte. Nou, hoe ons daarby uitgekom het is, wanneer ons nou 'n reghoekige prisma kyk, het ons 'n voorkant en precies dieselfde is aan die agterkant wat ons nie in die skets kan sien nie. En dis ookal maar 2 van dieselfde sye is. En dan bepaal ons weer aan die regterkant en dan aan sy linkerkant wat ons nie in die skets kan sien, het hier dieselfde syvlak. En die laaste een is dan die bokant, wat weer precies dieselfde syvlak aan die onderkant verteenwoordig. En dis ook om die formule 2 bevat, want elke liewe syvlak wat ons sien nou, het wel 'n maatjie wat precies dieselfde is. Nou waar die lengte mal breedte vandaan kom, wanneer ons na 'n reghoekige prisma kyk, is sy afmeting soos volg. Ons hoogte sal wees hoe hoog hy uit die grond uit sou beweeg, so daai afmate is my hoogte dan. My lengte is hoe lank hy op die horison of op die basis is, en dan my breedte sal wees hoe breed hy ingaan. Nou wanneer ons na die formule kyk, lengte mal breedte, kom dan daarvan af dat ons op die einde van die dag die basis, die onderkant wil uitwerk en hierdie gedeelte se afmetings is lengte mal breedte en ons 2 van hulle. Die volgende een wat ons wil bepaal is dan ons breedte mal hoogte en dit sal hierdie kant wees wat met breedte en hoogte gemaal word en laastens wil ons dan nou die volgende af voorkant uitwerk en hy is lengte mal hoogte. So ons lengte maal ons hoogte daar. Met buitenoppervlakte moet daar mooi altyd gekyk word of alle syvlakke bereken moet word, want in hierdie prentjie byvoorbeeld lyk of daar geen deksel is nie. So indien dit 'n kubus was, sou ons nie gesê het 6 maal L kwadraat nie, of 6 maal lengte tot die mag 2 nie, omrede hy nie meer 6 vlakke sou gehad het nie. Hy is 'n oop boks byvoorbeeld, so ons sou gesê het 5 maal lengte. Wanneer hy byvoorbeeld ook sou gevat het om 'n vertrek te verf, dan het jy ook net 4 van die mure wat jy nodig het om te verf. So sy buitenoppervlakte van die huis ook, sal dalk net wees 4 maal lengte tot die mag 2.